Die natuur is nog stiller op een zondag. So gewijde stilte, amper asof die voels, die dieren en die wind weet, zondag is een rustdag. So was het ook op zijn begrafenis op die plaas. Toe die kus in die grond wegzak, sê iemand, die grond treur. Vooral in Zuid-Afrika vind ons treurgrond. Families wat treur, gemeenskappe wat treur, plaaswerkers wat treur en grond wat treur. Plaas jy in die skoene van een vrou wie se man op die wreedste wijze vermoor is. Een kind wie se pa doodgemartel is. Een man wie se vrou verkracht en met een strijkeister gebrand en vermoor is. Indien al die tranen opgevang se word, sou dit die oseaan gevorm het. Daar is te min mense wat saam treur. Daar is talle wat koud staan teenoor die tranen. As jy met slagoffers se families praat, wil jy net een ding sê. Hoe kan ek help? As jy na die ontwortelde plaaswerkers kyk, lig jy jou kop na die hemel en vra, Here, hoe het dit gebeur? Plaas jyself in die skoene van daardie mense, wat dag na dag in vrees en angst moet leef. Daardie wie se enigste doel is, om kos aan my en jou en ons land te voorsien. Dit is waaroor die boek Treurgrond gaan. Ons wil saam treur. Ons wil dink aan diegene wat so wreed vermoor is en vir die wat achterbly sê, ons gee om. Suid-Afrika, dink aan julle. Deur die boek wil ons vir almal in Suid-Afrika vra, treur saam. Dit is 'n speelbeeld wat uitroep, hoe kan 'n land soveel trane toelaat? Geen regering mag soveel moorde op 'n deel van sy gemeenskap toelaat nie. Die oplossings moet gevind word in die nasionale dialoog, so die regering plaasmoorde nie meer kan ignoreer nie. Daar kan nie vergeet word van die wat dood is nie. Deur die boek kry hulle dood 'n betekenis in 'n groter stryd om die wrede moorde te stop. Die boek stuur 'n boodskap vir slagoffers uit, dat daar aan hulle geliefdes gedink word. Daar is ander wat omgee. Hulle is nie alleen nie. Mag Treurgrond help om Suid-Afrika saam te laat treur, sodat daar in die toekoms minder getreur kan word. Tot en met 20 Mei het jy kans om jou story te vertel oor hoe jy, jou familie of gemeenskap deur plaasaanvalle geraak is. Bou saam aan die Boekemonument oor plaasaanvalle in Suid-Afrika. Maak seker dat jou ervaring opgeteken word in die volgende uitgawe van Treurgrond. Onthou op hierdie manier jou geliefdes en vertel jou story.